Dag sê boere. Ons gaan vandag praat met 'n Bonsmara boer. Henk Pretorius. Henk, waar boer julle? Sê, hallo Dok Fafa. Ja, ons boer daar so tussen Heilstroom en Vaalwater, Dok Fafa, daar in die Waterberge. Ons stoetery se naam is Tabakwena Bonsmaras. En ja, ons het baie baie genot uit die Bonsmaras. Dit is 'n ongelooflike aanpasbare ras, Dok Fafa. Ons het hulle reg oor die land begin inkoop. Hulle pas baie baie mooi aan. En eendag het julle 'n probleem opgetel. Vertel bietjie vir my daarvan. Ja, ons het fase D wat ons hardloop op die plaas is 'n groeitoets. Toe ons klaar is met die groeitoets, het ons die jong billetjies wat goed gekeer is veld toe gestuur om verder uit te groei. Een oggend toe ons by die billetjies aankom, toe lê daar een dood. Simptome was opgeswelde kop, opgeswelde nek en hy was maar sponsorig geweest. En dis akute vrekte. Julle het tot musiek gesien nie, né? Nee, ons het hom glad nie siek gesien nie. Die volgende oggend toe ons daar kom, toe lê hy net dood. Toe het ons die veearts uitgekry, Hendrik Hansen. En wat het julle gedoen? Ons het monsters weggestuur en toe het ons agtergekom dat dit 'n positiewe geval is van dikkopsponsiekte. Wat het julle toe gedoen? Dr. Hendrik het ons raad gegee om oor te gaan na Design Biologics Clostrivax B+ toe, Dok Fafa. Ons het al ons diere geënt en sowel as geskraag en ons het nog nie weer probleme gehad nie. Dis wonderlik. En sonder saam met daai Clostridium perfringens A het julle al die ander Clostridiums gekry en daar's nog longontsteking by en daar is ook nog die miltsiekte wat 'n bonus is. Ja, Dok Fafa, ons het dit ook gedoen. In die verlede het ons 3, 4 inspuitings gegee op ons beeste, waar ons nou net een gee met Clostrivax B+, Dok Fafa. Minder stres op die diere, korter tyd in die drukgang en ons is baie tevrede. So boere, hoor die raad, akute vrektes, beskerming gekry. So kyk mooi na julle beeste. Lekker boer.